Goedemorgen allemaal op hierdie baie mooi en effens cool maandagochtend. Dis 'n voorreg om julle te kan groet en te kan verwelkom bij ons krag vir die dag. Vir vandag is ons in die boek van Johannes en so wil jy vra om so lang daar oop te maak in die boek van Johannes 1. Ons gaan daar uit hoofstuk 1 een bietjie saam lees en vanmorgen gaan ek een persoonlijke story deel en ek wil jou regtig vra om so lang jou hart oop te maak. Ek glo die Here wil iets kostbaars en speciaals in ons hart te deponeer. Maar dan wat jy is, kom ons bid gaan saam oor vanmorgen se boodskap. Hemelse Vader, dankie dat ons weer op hierdie platform by mekaar kan wees en die woord kan oopmaak. Ek wil vra vanmorgen, Here, dat u regtig waar die kern van hierdie boodskap naby in ons harte sal bring, Here. Mag ons onsself vandag herinner en mag ons in tye van konflik spesiaal dan ook onthou, Here, juist wie sin ons is. Ek wil bid vanmorgen, Here, dat u dit lewend sal maak in ons harte, dat u dit sal krachtig maak in ons harte, wat ons vanmorgen saam gaan ontdek. In die naam van Jesus Christus bid ek dit. Amen. Nou, ek het genoem, ons gaan lees uit die boek van Johannes uit. Ons gaan nie lees uit Johannes 1, ons gaan lees net vers 12 vandag. En ek gaan dalk nou weer terugkom na hierdie vers toe. Dit is een eenvoudige vers, en een wat ons dalk al baie gelees het, en miskien dalk net oorgelees het, omdat daar so baie mooi goed staan in Johannes 1. As ons geneig om van die ander goed wat ons dalk op ander plek in die Bybel raak lees, net oor dit te gaan en dit dalk nie daar te gaan studeer en tyd te maak daarvoor in ons harte nie. Maar ek wil vanmorgen hierdie vers vir jou voorhou. Eenvoudig staan hier so, maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word. Aan hulle wat in sy naam glo. En so vanmorgen voor ek gaan begin deel wat ek wil deel, wil ek jou die vraag vra, is jy een kind van die Here? Is jy iemand wat glo in Jesus naam? Is jy iemand wat vertrou in hom? Is jy iemand wat hom aangeneem het? Dan wil ek vir jou sê, het jy die reg, en nie die reg nie, want baie van die vertalings praat van reg hierso, maar jy het ook die mag ontvang om 'n kind van God te mag wees. En so vanmorgen, terwyl ek so bedink oor hierdie vers, en wat ek gaan deel, want ek het geweet ek moet uit hierdie stuk uit deel, herinner die Here my aan iets wat in my vroeë kinderjare gebeur het. Ek was op 'n stadium in 'n naskool gewees en een middag het ek die onder onsie gehad. Dit was my eerste onder onsie met die polisie gewees. En hierdie keer was dit nie my skuld nie. Ek was dalk later in die moeilikheid gewees van my eie toedoen en so aan. Maar ek beloof vanmorgen, hierdie keer was dit totaal onskuldig gewees. Daar was 'n ouetjie gewees in hierdie naskool met wie ek gedink het ek oor die weg gekom het en sy pa kom die een middag na my toe en sê vir my, ek kan nie onthou die woorde wat ek gebruik het nie, maar onthou ek omtrent 10 jaar, miskien 11 jaar oud en hierdie groot lang oom met sy geweer en sy boeie kom by my aan in sy uniform en skielik sal vrees in my hart, want hy is besig om op my te skree en met my te beklei en vir my goed te sê oor sy kind en ek het nie idee wat aangaan nie. En hierdie gaan aan vir 'n paar dae aan een. Is ek besig om deur hierdie warbel van emosies so goed te gaan, want ek is gekonfronteer met hierdie groot mens, wat in 'n gesagsposisie is, wat my probeer intimideer en ek is bang. Ek is eerlikwaar bang. En dit gaan vir 'n paar dae aan. Elke middag, as hierdie man sy seun kom haal, konfronteer hy my en ek weet nie wat aangaan nie. En ek is te skaam aan die een kant om enigiets vir my ouers te sê. Te skaam dat ek natuurlik, ek skaam omdat ek bang is en skaam omdat ek voel, miskien het ek iets verkeerd gedoen en
ek het dan mos nou seker nie die reg om my ouers te gaan nie, en wat gaan hulle doen in elk geval? Dis, ek meen, is dat polisieman, wat gaan ek doen? En ek wonder by myself, terwyl ek so dink in die story, en ek lees hierdie skrif vanmôre weer, en ek besef hoe baie van ons as kinders van die Here nie na die Here toe gaan nie. Ons is baie keer skaam om na die Here toe te gaan, selfs bang om na die Here toe te gaan, om te erken, Here, ek is bang oor 'n situasie. Ek voel gekonfronteerd en ek weet nie wat gaan gebeur nie. Ek is omring met dinge en ek wil jou vra vanmôre dat terwyl daar soveel dinge in ons land aangaan en ons stad aangaan en in die kerk aangaan en dalk in jou besigheid of in jou werk of dalk het jy al jou werk verloor. Jy is gekonfronteerd met ongelooflike moeilike goed en jy weet nie of jy die vrymoedigheid kan neem om na God toe te gaan nie. Op 'n stadium, terwyl ek deur al hierdie emosie veg, terwyl ek so sukkel, terwyl ek regtig bang is en elke dag opsien na 4 uur die middag wanneer hierdie man my weer gaan kom konfronteer. Terwyl ek deur dit gaan, een aand, ek kan nie onthou hoe my ouers uitgevind nie, tot vandag toe as ek oortuig my boetie het hulle gaan vertel van hierdie situasie, want ek weet verseker dat ek hulle nie vertel het nie. En my ouers kom toe tot die punt waar hulle uitvind van hierdie situasie, dat hierdie persoon met my kom praat en my heeltyd konfronteer en met my beklei en my probeer intimideer. En my pa herinner my aan iets daardie aand. Hy herinner my daardie aand en so natuurlik wil dit bysê, hulle was verskriklik ontsteld gewees oor wat gebeur het, dat ek nie met hulle gepraat het nie. Ek dink baie keer maak dit die Here se hart seer, dat ons nie die vrymoedigheid neem om met hom te praat oor wat ons konfronteer nie. En terwyl ek met my ouers 'n gesprek het, bring my ouers by my tuis wie my ouers is. En ek dink tot vandag toe, miskien is dit maar net hoe 'n seun is, miskien is dit maar net hoe 'n laity is, tot vandag toe is ek nog so. Ek glo tot vandag toe my pa sal vir Liam Neeson en Bruce Willis en al die ouens uithaal. Ek glo my pa is Rambo. En ek het daai volgende dag, omdat my pa my herinner het wie my pa is, het ek uitgesien na 4 uur. En daai middag, toe kom hierdie oom na my toe, lang oom, geweer en boeie en allerhande goed in sy uniform, en daai middag kom daai man na my toe, en ek deel hierdie vanmôre nie met jou om 'n bespotting te maak van die ampt van enigiemand nie, maar om vir jou iets te illustreer. En daai man kom na my toe, en ek sien uit daarna, en in daai oomblik sê ek vir hom iets soos, en jy kan nou vanmôre vir my sê, Tarsus, dit was nie die mooiste ding nie, dit was die geestelikste ding of die christelikste ding om te doen nie, maar ek onthou, Ek sê iets vir hom amper soos hierdie. Ek sê vir hom, oom, my pa het gesê, as jy my nie uitlos nie, breek hy jou neus. En ek dink vanmôre van myself so, in daai oomblik moes ek onthou wie my pa is. Terwyl ek gekonfronteer is, met iets waarvoor ek verskriklik bang was, het my vermoë om te onthou wat my pa vir my gesê die aand voor die tyd, die feit dat my pa my kon herinner wie hy is en wie sin ek is as gevolg van die feit wie hy is, het my die vermoë gegee, het my die krag gegee, het my die mag gegee om te kan opstaan in die konfrontasie en die wat my kom konfronteer te herinner. Luister hierso, weet jy wie my pa is? Weet jy aan wie ek behoor? En weet jy wat met jou gaan gebeur as jy aan my vat? En so ek wil jou vanmôre sê dat wanneer die lewe met jou besig om te gebeur, en ek weet, daar is soveel verskillende goed, jy is dalk nie gekonfronteer met 'n fisiese persoon wat na jou toe kom nie, en miskien is jy, maar selfs al is jy nie, miskien het jy nodig om jou omstandighede of jou situasie op 'n bladsy te gaan neerskryf. Doen dit. Gaan skryf dit neer op 'n bladsy. Of dit 'n toedeur is, of dit 'n besigheid is wat sukkel, of dit die vyand is wat teen jou opstaan in 'n sekere area van jou lewe, of dit siekte of krankheid of wat ook al is. Miskien het jy vanmôre nodig om dit neer te skryf op 'n bladsy en dit 'n plak op 'n muur om te sê siekte, krankheid, toedeure, wat ook al die omstandighede mag wees, sê vir hulle, weet jy wie my pa is? Vyand, weet jy wie my pa is? Weet jy wat gaan gebeur met jou as jy my vat? Nou wil vanmôre vir jou sê dat hierdie skrif in Johannes 1, en wil dit weer vir jou lees, hierso staan so mooi, maar almal wat hom aangeneem het, het aan hulle het hy, dis God self, mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. En nou wil vir jou sê, met alles in my glo ek vanmôre, dat ons het net eenvoudig nodig om te onthou wie sin ons is. Dis nie my verantwoordelikheid om vir myself te sorg nie. Ek het nie in daardie omstandighede of daardie situasie die mag gehad om na myself te kyk nie. Dis hoekom ek bang was. Ek het geweet ek is oorweldig. Ek het geweet ek staan nie 'n kans nie. Maar ek het in daardie oomblik geweet
toe my pa met my praat, toe my ouders my sê, jy is ons en dis ons verantwoordelikheid om na jou te kyk, toe kon ek daar die confrontatie hanteer en ek kon het reguit in die gezicht sê, luister, jy raak nie aan my nie en jy kom nie weer na by my en raai wat, nooit weer. Nooit weer het dit gebeur nie. Nie een keer weer nie. Ek sê dit vanmorgen, ek het vir 'n lang tyd eindelijk vergeet van hierdie confrontatie. Ek het vir 'n lang tyd eindelijk was dit net nie deel, ek meen, dit was amper onbelangrijk. Maar ek voel vanmorgen hoe die Heere vir my sê, ons kan dieselfde doen met elke ding wat ons in die gezicht staat. Elke ding waarvoor ons bang is, en elke ding waarvoor jy bang is vanmorgen, weet dat die Heere het jou as gevolg van die feit dat jy sy kind is. Die feit dat jy God die Vader, sy seun en dochter is, gee vir jou die gesag en die mag om in die gezicht van dit wat jou teenstaan, te kan kyk, te kan staar en te kan sê, weet jy wie sin ek is, weet jy wie my pa is, en laat toe dat daar die woorde, dat daar die besef, die feit dat jy onthou wie sin jy is, aan wie jy behoort, jou vol moed maak, jou vol hoop maak, en weet dat hy 'n goeie vader is, dat hy jou nooit ooit alleen sal los nie, en dat hy jou in staat stel, om maak nie saak wat teen jou is nie, aan die ander kant te kan uitkom, as oorwinnaar. Ek wil vanmorgen eenvoudig saam met jou bid, net waar jy is, sluit asseblief jou oë. Hemelse Vader, ek eer u vir u kinders. Reg oor hierdie stad, reg oor hierdie land, Here. Ek eer u vir die feit, Here, dat ons vanmorgen die voorreg het, maar ook die mag, die krag en die gesag het, om elke situasie wat teen ons opstaan, wat ons so vrees, waarvoor ons so bang is, Here, in die gesig te kan staar en te kan sê, weet jy wie my pa is? En vanmorgen wil ek die kinders, Here, onder gebed herinner, weet jy wie jou pa is? Omdat jy glo in Jesus Christus, omdat jy behoort aan hom, omdat hy 'n prys betaal het vir jou, behoort jy aan die Vader. Onthou vanmorgen aan wie jy behoort en dat het sy verantwoordelikheid is om vir jou te sorg. Here, ek eer u daarvoor, ek prys u naam daarvoor, Here, en vanmorgen wil ek die kinders bemoedig daarmee, in Jesus mooi naam. Amen. En amen, weet vanmorgen, dat jy elke konflik, elke situasie, wat in jou opstaan, kan bekendstel aan die een wat jou pa is, aan die een wat jou God is. Jy het daar die voorreg, en jy het daar die mag ontvang, toe jy Jesus Christus ontvang het, as jou redder en jou saligmaker. Mag jy 'n geseënde dag hê, mag jy 'n awesome week hê. Ons bid vir guns en seën oor elkeen van julle in Jesus mooi naam. Amen.